Daar kom by by Groenvlei tot hulle aan wat ek het gister hier vanaand af geloop tot by die Vlei. En wat ek by die Vlei kom, Salwasterim. Hoekom gaan hy nie terug Salwasterim toe nie? Want hulle praat van gangsters. Die kind is nie gangster nie. Die kind is nie gangster nie. Hy kan hom uittrek op van ek wil nie hê hy moet hier verlore gaan in Menenburg. Hy het nou maar net nie vir hom nie. Want ek het hom te swaar groot.